Natasha Maree, Mosselbaai Advertiser by die Punt in Mosselbaai. En ek gesels met Elsa Deetlifs. Elsa, jy lyk pragtig in jou baadjies met die skoolwapen op vanmôre. Wat is die okasie vir oggend hier by die poort? Tersa, voor ek by dit kom, wil ek net sê dankie die Jagers Mosselbaai wat vir ons gehelp het met die borgskap van hierdie pragtige baadjies. Ons hele personeel is uitgedos in hierdie nuwe uitrusting. Om by die traditie te kom, elke jaar in die, op die laaste dag van die graad 12 se skooldag, is dit 'n gewoonte wat jare terugkom, dat die kinders met skoolklere en al by die poort in die water spring. Die ouens sal nou hier wees, so ons sien uit daarna, ons wag op hulle, die ouers almal gaan hier wees, so ons wag om te sien wat gebeur. Wonderlik, en dis waar Oorpunt gaan, baie traditie, maar vir al 'n goeie gees. Baie dankie Elsa en vir dit wat julle doen.